Dag 3, woensdag vandag nee. Hardloop van 'n bietjie uit. Ons is weer soos die laaste video vir die dag. Ons is hier so by die engine stand en langs my het ek vir Brandon Paktik van Massey Ferguson. En Massey Ferguson vier verjaar hulle 175ste bestaansjaar. En hoe beter manier is dit om nie vir julle te verduidelik en van voor af te vat waar Massey met hulle trekkers begin het nie. Brandon, welkom hier so by FarmSpace. Dankie Janu, is altyd lekker om saam met jou te gesels. Yes, man. Ek voel so kinders as ek met jou gesels nee. Maar dan sê gou van my, Massey 4 jaar hulle 175ste jaar. Hoe voel dit vir julle as maatskappy om te weet julle is 175 jaar oud en julle het so 'n pragtige, mense kan julle geskiedenis letterlik sien. Dis hy. Hoe is julle gevoel? Ja, Janu, dis altyd vir ons 'n voorreg, nee, as ek as ons by, nee. Ons is nou 32 jaar in bestaansmaan, sit met iets wat in ons stal is, nee. En ek dink soos julle deur alles gaan stap hier, so kan jy die geskiedenis sien en die konnotasie wat die boere net die geskiedenis het met Massey. En dis vir ons baie belangrik as 'n brand. En dit sien ons in ons nuwe produkte wat ons deurgaan in die hele Massey brand. Van die ou patente wat jy in die Massey sien jy nou nog op die Masseys wat gebruik deur die jare is. En dis goed wat werk. Dis goed wat werk. En Massey het gekom met goed wat hulle was eers op die mark gewees. Ons gaan nou 'n bietjie stil staan met dit. So ja, dis baie waar. Dis hy. Maar baie dankie dat julle hier is met julle pragtige mooi trekkers. Ons het al vandag 'n paar keer by hulle op die stand gedraai. En die trekkers is baie mooi. Ek gaan nou hier vir om Johan gee. Om Johan dag sê, ons het nou al 'n ou gesig wil ek amper sê hierso op FarmSpace. Yes, sterk. Ons het hierso 'n pragtige trekkers. Dis alles julle trekkers aan. Vertel vir ons die geskiedenis van die trekkers. Ja, ek en my tweelingbroer Jaco se passie het maar begin. Ons was so 5-jarige kannetjies gewees toe ons al op 'n 35 Ferguson geleer bestuur. En my pa het ons die dood voor die oë gesweer as ons daai ding in high range sit voor ons ordentlik kan trekkers ry het ons moeilikheid. En dan kort dan steel jy maar so 'n bietjie en dan raak jy paniekerig en gaan jy maar weer terug low range toe. So het ons passie nou maar begin. Ons het nou al amper seker al tussen ons 62 van die oudjies al bymekaar gemaak. Ek wil gou by die eerste een begin. Dis 'n Massey line-up, maar hier staan 'n Ford. Wat dis wat die patent op die 3-punt stelsel wat tot vandag toe nog so suksesvol is begin het. Die Ferguson het basies nooit regtig meer gekonsentreer op implementeervolle 3-punt stelsel het hy ontwerp. En toe na so 'n paar probeerslae het hy toe nou vir Henry Ford genader. Toe het hulle die trekkertjie nou saam ontwerp. As jy nou mooi kyk, die engine is 'n Ford engine. Dis die helfte van die ou bekende flathead V8 wat jy gekry het wat in die Mercury karre en die Ford lorries was. So dit is basies die helfte van hy V8 engine het hulle toe nou in die trekkertjie ingebou. En die eerstes van hulle was die 9N gewees. Hulle was in 1939 het hulle begin. En toe het hulle om in 42 het hulle 'n bietjie verbeter. Die eerstes van hulle het geen elektriese stelsel gehad nie. Jy moes hom maar met die hand gestaat het en goed. Toe het hulle 'n elektriese stelsel op hom gesit. En toe het hulle die beter ene toe nou van 42 tot 47. En toe was daar een of ander onder ons gewees. Toe sê Uncle Massey, maar luister hier so kerels, nou bou ek vir hom. Ja, die moeilikheid het eintlik begin toe Henry Ford toe nou aftree. Toe sy klein seun oorgevat en hy is nou baie ongelukkig omdat die Ferguson die trekkers vir minder verkoop as wat hulle die goed voor kan bou. Toe stop alles net daarso en toe moes die Ferguson hy oorspronklike patent van hom terugkoop. Ek dink dit was daai tyd iets soos... Dat was 'n groot hofsaak, dit was iets soos 12.000, ek dink pond daai tyd gewees. En toe het hulle elkeen toe nou op hulle eie gegaan. Hierdie was die eerste volwaardige Ferguson gewees. Dis die TJA. Is 'n 1948 model. Wat hom uniek maak is daar agter, daai bedryf daarso. Ja, kyk, jy kon wat hulle nou noem 'n jack gekoop het saam met die Valia piece of saam met die Ferguson trekkers. Dit was ook nou uniek van
van die implemente reeks en goed wat jy die jack kon gekry het. En jy start dan met die gear lever. Kyk goed daarso, ons gaan maar start. Daar start die trekkertjie. En as jy hom wil opjack, dan lig jy jou 3-punt op, dan lig jy hele trekker op. En nou kan jy jou wiele verander en jy kan Die wiele is los. Jy kan nou die feite van die trekker kan jy nou uitstel sonder om hom nou op te tel, om aan te pas by die verskillende implemente en die rywytes wat jy gekry het. Maar dit was die ding van die Ferguson trekkers gewees. Jy het soveel applikasies gehad op hulle net. Dis reg. Ja. Hierdie is 'n baie unieke trekkertjie. Dis na die TJA het hierdie TJD gekry. Hierdie trekker, soos ek het hy blykbaar net van Kroonplaas nadat hy al die jare gestaan. So hy het nooit regtig gewerk nie. Hierdie bande wat op hom is nog sy oorspronklike bande van die af. Dink oom Massey sal vir ons nog die waarborg gee op hom. Hulle boot eintlik wat hom eintlik nou vreeslik uniek maak. Hierdie is die enigste wat ek van weet in Suid-Afrika. Dis 'n ekstra radkassie wat hulle vir hom ingesit het. Ja, hierdie gedeelte ja, met die lewer hierso. Ja, dan gee dit nou vir hom 'n ekstra high and low range wat hy nou nie gehad het nie. Daar was 'n ander conversion ook gewees wat hulle die Howard conversion genoem het, maar hy was heeltemal iets anders. Dit meer saam die Howard routivators nou gewerk. Okay. Maar hierdie radkassie is regtig uniek op die trekker. Gaan zo ook start. Start lekker maklik. Nou, die Valiampie is baie bekend onder almal, maar min mense weet dat daar 'n diesel model ook van hom uitgekom het. Hulle is van 1951 tot met 56 het hulle uitgekom. En hy die 20C standard engine het hy mee uitgekom. So die engine se naam is die standard engine wat mee uitgekom het. Ja. Jy kan nou net hierdie plat injectors wat hier sit. 'n 4-silinder nogals. Dis 'n 4-silinder, ja. Pragtig. En dan hierso het ons nou dit lyk soos 'n kopperpens, maar dit lyk ook nie soos 'n kopperpensie. Maar daar staat dat diesel. Wow! Ja, die in Oktober 1956 gemaak. Dit was so 'n verbetering op die Valiampie gewees. Hy het nou klaar sy high and low range ingegaat en was nou baie beter trekker. Jy het hom in die petrol model gekry en in die diesel. Die diesel was eintlik 'n baie moeilike starter gewees. Hy het nie so lekker gestart nie. Hy het maar 'n paar manne laat kwaad raak. Jy moes hom of quick start gespuit het of aan die brand gesleep het. Nou die ene, ek weet nie wat is ek maar vraats, want hy start eintlik baie maklik. Jy moet nie so hard praat van maklik start nie. Ja. En toe hierdie is eintlik 'n baie unieke trekker ook. In 1958 het die Massey Harris toe nou ingekom waar die Massey Ferguson toe nou begin het. Ja. So dit was in 58 wat hulle saam gesmelt het. So hier trekker was klaar in die fabriek, was hy koper en grys geverf reg om uit te gaan. En toe kom hier rooi en grys is toe nou al uit. Toe gaan verf hulle hom toe nou oor dat hy nou aanpas by die nuwe sin. Dis hoekom hy nou so. Dit was 58 gewees. 57. 57 en toe smelt Massey en Ferguson saam. Ja, dis reg. Toe kom ons by die Massey Ferguson. So hierso het hy nou die tradisionele Massey Ferguson wapen toe nou op. En so het hulle nou maar aangegaan. Die laaste petrol modelle van hulle was 1960 toe hulle oorgegaan na die Perkins 3-silinder toe. En hulle hardloop nou nog op die plase. Hulle is baie gewild. Dis soos 'n kannie-dood. Dis op so 'n wat ek en Jaco geleer bestuur het, ja. En Massey, jy kan hom nog nie koop nie of jy hom nog. Ja, ek dink jy kan hom nog nie koop by Massey nie. Dis hulle heritage trekkertjie.
Ja, ek dink Taffy maak een wat nou so lyk nou. Ja. Maar soos ek 'n klein seentjie was, kon ek kon nie sit in die stuurwiel bykom nie. Ek moes so regop gestaan het, dan het ek die klats geklap, trekkertjie en raad gesit om gelos en ek so bestuur. En hierdie het ons die vet genoem. As jy hom so oop trek, dan voel dit of jy so 'n beheerder is van die trekker. Kyk net hierdie Massey nee, binne in die trekker se glas is daar 'n klein trekkertjie uitgekaas nee. Dis sterk ja. Die Perkins 3-silinders het jy in 3 verskillende modelle gekry. Die eerste een van hulle was net die gewone 35. Hy het nie 'n difflock ingehaat nie. En toe het jy die 35X gekry van 62 het jy die X Deluxe gekry. Kenmerk van hulle is hy daai tipe sitplek op het met die kussentjie, dan het hy die Deluxe. Dan het hy die dual clutch ingehaat. Ja. En as hy daai amper soos 'n implement sitplek, was dit die enkel clutch gewees. En dan kom ons op 65. Ja, saam met die 35 so die 65's ook gekry. Het eers die Merk 1 gekry. Dit was ook toe Massey Ferguson saam gesmelt het. Jy het in 58 en 59 het die 65 Merk 1 gekry. Hy het die 192 engine ingegaat. En toe van 61 af toe hulle met die 203 masjien ingekom. Daai is baie lekker trekkers. Ja. Hulle hou jare. En hierso het ons die 135's. Hulle het van 64 of het hulle gemaak, maar hulle het eers in 65, 66 het hulle eers in Suid-Afrika aangekom. Hierdie trekkertjie is nog heeltemal oorspronklik. Hy is nog nooit oorgeverf nie. My wêreld. En dan het ons die 65 het toe nou die 165 geword. Jy het hom eers gekry in 'n 203 engine selfs as die 65 en die later modelle het met die Perkins 212 engine toe nou uitgekom. En dan is hierso 240. Ja, jou 240's, hulle was van 1979 was die eerstes van hulle. Jaco het een in sy versameling met so goue Ferguson wapen ophaal so wat nou hulle heritage jaar ook aangedui daarso. Jan, baie dankie. Dankie dat om die trekkers met ons gedeel het. Dit is wonderlik om hierdie geskiedenis te hoor. En ja, dankie vir julle dat julle ons ou trekkers oppas. Dis sterk plesier. En dan het ek weer vir hom Christo hierso toe. Hallo Janu. Ons moes ook nou al 'n ou gesig. Ja. Die vir julle weet jy om Christo is die voorsitter van Saftek Suid-Afrikaanse Veteran Trekker en Engine Club. Engine restaurasie kompetisie 6 net so vinnig, wat gaan nie aan? Man in 'n netedop gou. Ja. Daar's net 40 plekke landwyd oop. Ons het net begroting vir 40 plekke. Yes. Jy kry jou enjin, jy restoreer hom. Oupa, ouma, pa of meneer moet jou help om hom te restoreer. Yes. Jy doen 'n taak oor die restaurasie en dan volgende jaar wintervakansie, hierdie tyd volgende jaar. Ja. Dis die semifinaal. Dan word hy enjin nou voorgelê vir 'n beoordeling. Yes. En net daarna, dan word die mentor R2000 betaal vir sy moeite om daardie enjin te restoreer en die kinders te leer daarvoor. Yes. En dan die volgende vakansie, die September 2023 is die finaal. Dan is daar R160,000 se pryse wat in 4 klasse kan gewen word. Uitsa. Vir die top. Julle is ernstig oor die besigheid. Man, ons is baie ernstig oor die besigheid en dis lekker as al die 4de ronde. Hy loop soos 'n trein, jy klim met op en jy ry saam. Oom, baie dankie. Dit was lekker om hier met julle te gesels. Dankie julle dat julle gekyk het. Dis dan eers al die van FarmSpace af. Dit was dan die Massey Heritage gewees. Pragtige trekkers, Massey Ferguson Heritage. En dis my wonderlik om te sien. Jy weet, dis altyd lekker om te kan sien waar 'n ding begin het en waar hy dan opgehou het. Massey Ferguson is, ek dink dit is hoekom Massey sulke diep wortels binne in ons land het, is juis om hierdie rede. Ek dink hier is baie van die ouer gardes, ek self wat op 'n klein trekkertjie geleer hy het en dit het alles hier begin. Dankie dat julle vir ons ondersteun deur om vir ons die video's te kyk. Ja, as julle wil meer ou goeter sien, los 'n bietjie kommentaar. Vereers is dit al die van FarmSpace se kant af. Tot ons mekaar weer sien. Lekker dag verder.